Hallo IB collega's, dis Henk hierso en ek maak hierdie video vir myself en vir Corneille Oelofsen om vir julle te wys wat ons gedoen het. Dis hier graad 9 boek, dis hoe die voorblad lyk. Dit gee so vir jou so 'n idee van hoe kleurvol dit ook binne in die boek gaan wees. Ons het regtig baie moeite gedoen hiermee. Ek wil net graag vir almal wys, deel dit asseblief met collega's, kyk daarna, asseblief, dalk is dit 'n opsie vir julle om te bestel vir volgende jaar vir 20, waar is ons nou, 26 amper daar. Dis nou die tyd waar ons moet begin beplan. Hier is die inhoudsopgawe, as ek vir julle kan wys konseptueel, dit laat mens net verstaan wat ons uitgangspunt hier was. Ons het gaan kyk na die laaste 15 jaar se IB vraestelle en watter tipe temas hulle wil gewoonlik vra. En hier is die temas: toekoms en drome, tema 1, tema 2, reise en ontdekkings, tema 3, wetenskap en uitvindsels, tema 4, sosiale kwessies, altyd in 'n vraestel. Tema 5 is nogal baie oor sport, as mens so teruggaan oor die jare, en veral met die bokke wat nou so goed doen. En ons het 2 leesbegrippe gaan opstel per tema, en dis so die boek uitgelees. So onder afdeling A is daar begrippe, en daar is die titels van die begrippe. Ek wil ingenieurs word, my toekomsdroom om 'n skrywer te wees, en so aan. Ek gaan nou deur die boek blaai. Dan is daar natuurlik die visuele begrippe, wat in elke liewe vraestel is van die IB, en ons kan hulle so lank begin voorberei in graad 9, met dinge soos weerkaarte, advertensies, en 'n hele klomp spotprente. Dan het ons die taal begin met die sinstrukture, afdeling B daar, alles deeglik verduidelik, die reëls is in Engels, en dan doen hulle weer eens een reël op 'n slag. Hierdie keer bietjie moeiliker as die graad 8 boek, maar nog nie op 'n graad 10 level nie, nog nie heeltemal daar nie. Graad 10 se vlak is daar redelik hoog, ek sien by meeste skole, dus ons het verkies, want ons sal eintlik maar die taalvaardigheid afrond al in graad 11, omdat ons so besig is met letterkunde in graad 12. So ons het baie mooi gedink aan wat ons insit, wat ons nie insit nie. Hier is al die woordstrukture. En dan het ons ook 4 kommunikasieoefeninge ingesit. Net makliker gemaak, al die tekste is vereenvoudig, net om hulle gewoon te maak aan die proses en die tipe vraagstelling van die IB. En dan het ons 'n paar gedigte ingesit, lekker maklik, 'n paar van hulle is liedjies, so ons kan hulle luister in die klas, goedjies wat ek al in die verlede gebruik het en wat baie goed werk. En dan het ons ook luistertoetse ingesit. Okay, so die luistertoetse se tekste en vrae gaan julle, as julle die boeke bestel, kry as 'n in die onderwyserspakkie. Okay, so as memo, daar's 'n memo vir alles, en dan ook die tekste vir die luistertoetse is ook in die pakkie, en dan het Corneille ook PowerPoints gemaak van al die gedigte. So dit kom ook as deel van die pakkie, en is alles natuurlik ingesluit in die prys. Die prys is werklik laag, dit is baie goedkoper as wat 'n mens kan afrol en so aan by jou skool, en alles is in kleur. Ons begin hier met die woordeskat. Jy kan dit gebruik soos jy wil in die klas, miskien vir hulle 'n blokkie op 'n slag gee, of so 10 of 20 woorde op 'n slag gee om te leer. Miskien as 'n vinnige speltoets op 'n Vrydag, en na die speltoets dan lees jy miskien jou boek, net omdat dit Vrydag is, en van Maandag tot Donderdag werk jy aan jou werkboek. So hier is hoe die begrippe lyk. Ek het elke tema se titel aan 'n kleur gemaak, so hy is so 'n bietjie color-coded. Daar's altyd 'n mooi prentjie by. Dis 1.5 line spacing, sodat hulle met hulle penne en potlood daar kan inklim en vertaal soos wat juffrou of meneer vir hulle lees. Dan is daar, die vraagstelling is presies 'n refleksie van hoe dit in graad 12 gedoen word, net afgeskaal, sodat ons hulle mooi kan, wat is scaffold in Afrikaans, sodat ons hulle mooi kan opbou tot op die graad 12 vlak, en wanneer hulle teen graad 11 gaan hulle gereed wees vir die vraestel, dink ek, vraestel 1. Verskillende tipe vrae, punte toekennings, leesbegrip 2 onder die eerste tema, om 'n skrywer te wees. Ek het hoë kwaliteit prentjies ingesluit, hulle druk
pragtig. Hulle druk so kleurvol en so mooi. Dit laat mense sommer net bietjie beter voel as dinge in kleur is. Die lewe is grys genoeg. So hierso is tema 2, reise en ontdekkings. Okay, nog 'n mooi prentjie daar van Kaapstad, Tafelberg daar in die afstand. En hierdie een is blou gekleur vir die tweede tema. Die skooluitstapie na die Kruger Wildtuin. So die tekste probeer laai met genoeg woordeskat wat nie te intimiderend is nie. Die tekste is korter as die eerste teks van vraestel 1, net om hulle op te bou tot op daai vlak wetenskap en uitvindsels. Kyk hierdie mooi foto, dis hoe ons blykbaar hoe ons selfone gaan lyk oor 'n paar jaar. Ek sien nie uit daarna nie. En hierso is die ruimte, daar is julle moet hierdie lees, daar is 'n baie interessante teks en daar is die werklike plek in Suid-Afrika. Hierso is tema 4, hy is nou in pers gegooi en dan leesbegrip 7. Hierso is nou weer boelies, daar is my altyd 'n ding oor 'n boelie en dit is my altyd 'n lekker klasgesprek ook, dink ek. Sosiale media goed of sleg. En dan die laaste tema sport, die inspirasie van Siya Kolisi. Kyk hier die foto. Dit is so AI wat hulle gemaak het met die werklike foto. Hy is in pink. Okay, en hier is die visuele tekste. Ons begin met 'n weerkaart. Ons sien gereeld so iets. Natuurlik 'n heeltemal ander vaardigheid om met 'n visuele teks te werk en die tipe vrae wat hulle die hele tyd vra. Daar's 'n advertensie. Daar's een vir hondekos. Is in kleur. Daar's vir smeer. En dan, waar ook al daar 'n spasietjie was, soos in die graad 8 boek, het ek hierso hierdie goedjies ingesit. Soek die woorde. Ek dink dit help. Help hulle besig te hou, veral as hulle vroeg klaar maak met die werk. En jy is nou nie lus om iets ekstra vir hulle te gee nie. Daar's nou kies die spotprente. Weer hierso soek die tyd vir juffrou, ek's klaar, wat moet ek doen? Dan sê vir hulle doen nie, soek die woorde. Okay, soek die woorde. Dit is nogal moeilik. Ek dink dit sal hulle besig hou. Spotprent. Soek die diere. Hierso ek het baie van hierdie goedjies ingesit. Nog 'n spotprent met die vraag presies soos daai tipe woorde, visuele leidraad. Dis die tipe woorde wat ons altyd sien wanneer die IB hierdie goeders vra en ons wil hulle net gereed kry. Soek die verskil, so hierso is vir die verskil jy moet hom vind. Dit kan hulle dalk 'n rukkie vat. Okay, is lekker kleurvol ook. Nog 'n spotprent. So genoeg visuele tekste wat jy kan uitsprei oor die kwartale. Dis nie 'n kwartaal vir kwartaalboek nie. Jy moet self beplan wat jy waar wil doen. Ek dink dit gee onderwyser baie meer vryheid. Soek die byvoeglike naamwoorde. Dis nogal cool. En dan hierso afdeling B is dan nou die taal. Hier is die klanke, tipe werkwoorde met oefeninge. Dis nie iets wat mens baie sien nie. Woordorde, natuurlik weer altyd belangrik. Elke jaar moet hulle maar gewoond raak hier aan, want hulle almal moet 'n opstel skryf, hulle almal moet 'n briefopvoeding skryf op 'n kol en die woordorde moet korrek wees. Baie netjies uitgelê, genoeg spasie, dit lyk vriendelik, dis nie intimiderend nie. En onthou, daar is 'n memo vir alles. So hier is die verlede tyd, so bietjie op die moeilikheidsgraad so bietjie opgestamp van die graad 8 boek af. En hy werk regtig lekker, reël vir reël. Meeste kinders, veral die kinders, die leerders dink ek in Natal waar ons klas gee, hou hiervan. Hulle hou baie daarvan dat dit reël vir reël is en alles is nie gemeng nie. Kry regtig 'n positiewe terugvoer van onderwysers in daai opsig. Toekomende tyd, selfde manier en gedeel, baie mooi verduidelik, verskillende reëls, een op 'n slag, en dit gaan hulle lekker baie tyd vat in die klas. Jy kan verduidelik en as hulle vroeg klaar maak, dan moet hulle woorde soek soos daar. Dan sal natuurlik die voegwoorde,
Ons almal weet hoe om dit te verduidelik. Hierdie is net op 'n manier uitgelê wat hulle na die tyd kan gaan lees. As hulle nou nie afwesig was of nie mooi geluister het nie, baie keer eerste 3 kwartale, veral seunskole, hulle skrik eers wakker hier teen die einde. Dan gaan skielik, as hulle hierdie dan gaan lees, regtig gaan sit en studeer, sal die bo-gemiddelde kind sal dit vir homself kan uitpleis. Ja, dis hoe om met die voegwoord te begin. En ek moet sê, Corneille het regtig detail, sy het 'n oog vir detail, sy het my baie gehelp net om dinge reg aan te pas en mooi te maak en seker te maak alles is 100% korrek. Goed, daar is lekker baie oefeninge by voegwoorde. Hier sit aktiwiteit, die ding is vol spelfoute, hulle moet hom vind, so is net bietjie iets anders. Die negatief weer eens mooi verduidelik, so bietjie moeiliker as die graad 8 boek, nog nie heeltemal op 'n graad 10 vlak nie, so hier en daar is 'n grappie ingegooi. Ek gaan net so bietjie vinniger gaan, want ons gaan nou 'n bietjie verveeld raak hier. Daar was direkte en indirekte rede, hier is leidende vorm weer eens, baie mooi verduidelik. Ons weet leidende vorm, ons weet hoe hulle dit vra, né? In matriek, so hierdie werk goed. Woordstrukture, weer eens al die reeltjies, hierdie keer is daar 'n bietjie meer oefeninge by, as by die graad 8 boek. Dit is maar 'n mislike ding om te leer in 'n klas, daar's 'n grappie. En lekker baie oefeninge by die meervoude en verkleinwoorde, en natuurlik dan die trappe van vergelyking. Ek wil eintlik uitkom by die volgende afdeling, daar's trappe, okay. Persoonlike en besittelike voornaamwoorde, en lekker oefeninge. Dis regtig 'n afdeling wat ek baie tyd aan spandeer het, was die voornaamwoorde. Hierso moet hulle soek in 'n blokkie, intensiewe vorme, hulle moet hom maar net leer. Voorsetsels natuurlik 'n baie moeilike afdeling, of baie moeilike ding vir 'n eerste addisionele taalleerder om te begryp, want mens kan nie die ding vertaal nie, so hulle sukkel altyd met die, maar dis maar, hulle moet hom maar net oefen, so ek het 'n hele klomp oefeninge ingegooi daar, telwoorde en so aan, met 'n paar oefeninge, rangtelwoorde, hulle moet die goed ken, lekker oefeninge, afkortings, dus daar ek het net die belangrikste afkortings ingesluit, hopelik is dit een van hulle in die vraestel. Hoe laat is dit? Hierso moet hulle uitskryf, so ons moet hulle maar leer wat is vas, wat is los, wat is koppeltekens, daai tipe van ding. En dan hier is die kommunikasie, so die kommunikasie instruksie is presies soos in die IEP vraestel, net so 'n bietjie makliker gemaak. Dan moet hulle skryf, en die formaat is presies soos die nuwe manier van vra, die nuwe manier van hoe hulle dit toets in graad 12. En net verskillende situasies geskep, sodat hulle lank kan begin oefen aan die ding. As hulle dit eerste keer raakloop in graad 11, dan is dit maar 'n storie. Maar my gevoel is, hulle kan regtig goed raak hiermee. Hulle kan regtig goed raak hiermee. Dan het ons 'n bietjie uitgebrei met die poesie van graad 8 af, so 'n bietjie meer terme, dinge waarvoor mens kan uitkyk in die gedig. Hulle moet dit maar leer, ons kan dit leer, kan dit lekker verduidelik, en dan toepas op die gedigte. Hierdie is Kaskeresies, dis 'n slagyster, ek weet nie of julle dit ken nie. So Herman Kleinhans, ek dink hy was die, wat nou op sy eie is, dit is waar hy begin het. Ek onthou hierdie toe ek nog baie jonk was op universiteit, en dit was so cool CD gewees, en dit was een van die liedjies, en dis regtig gelaai met soveel lesse en cool betekenis. Ek kan net nie die liedjie kry nie, ongelukkig nie. Hy is nie op Spotify nie, en hy is nie op YouTube nie, maar hy is op die CD, en ek weet nie waar hy is. CD nou is nie, hy het verloren geraak. So, dit is nou baie jammer, mens kan nie die liedjie luister nie, maar yes, dit is regtig cool. En dan natuurlijk AP van Chris Chameleon, ek het hierdie baie in die klas gebruik. Dit lyk stupid, maar probeer die ding in die klas, speel jy liedjie van YouTube af. Die kinders love it. Ek het hierdie funky AI aap gekry op die internet, en hom so 'n bietjie aangepas. Ja, maar is lelik. Dit gaan
oor die apie in ons koppe, wat rondpons en nooit wil stil bly nie. So dit kan enigiets wees, nee, angs, onsekerheid, stres, en die vraag lei jou mooi in die ding in. Dit lyk lank, maar dit is nogal snaaks en weet Kies Chameleons briljant natuurlik en so ja, so is nogal 'n lekker ding om te doen in die klas. En dan het ek ook Piknik op die Maan van Singplaat. Hulle bestaan ook nou nie meer nie, ongelukkig, maar dit was een van my gunsteling bands gewees en hierdie was so cool song gewees. Daar's eintlik ek het so 'n pakkie gehad wat ek gedoen het oor net Singplaat se lirieke in die klas lank gelede. Dit was baie cool. Maar hierdie was seker een van my gunstelinge. Baie nice foto gekry daar. Luister net, daar's 'n musiekvideo. So is nogal oud, maar die kinders, ek dink hulle sal daarvan hou. So dis ietsie interessants, koffieklets, cool gedig, Corneille wou baie van, en dis 'n cool, lekker gedig vir graad 9, vlak, en dan die luistertoetse, so hier is die plek waar hulle kan die antwoorde skryf, onthou die tekste en die vrae is dan in die onderwyserspakkie. So dis my storie, ek hoop het lyk okay, enige terugvoer is welkom, deel asseblief met kollegas van ander skole, wys vir jou hoof van Afrikaans, wys asseblief vir die hoof, ek beloof, die ding kos nie 'n arm en 'n been nie, ek weet, skoolbudget en die goed is gecompliseerd, glo my, ek verstaan, maar chat met my, ons kan 'n plan maak, of gee vir Corneille lykie, ek dink is regtig iets spesiaals, en dan, ons gaan nou binnekort klaar wees met die graad 10 boek, dis net die proeflees vat so lank, dis ongelooflik hoe mens goedjies mis, en net moet gaan en teruggaan, en dan lê jy in die middel van die nag, en dan gaan verander jy teks, en ek mens kan mal raak, maar anyway, maar ek is baie trots op die produk, en kyk asseblief vanna, en ons gesels weer in sterkte vir die laaste kwartaal, en vir almal wat op vakansie is, wees asseblief veilig, ons gesels weer.